Goeienaand en baie welkom by Winslyn. Met die oogmerk om jou meer oor goeie beleggingsbeginsels te leer, is dit vanavond weer tyd vir ons maandelikse bespreking oor aandele en beleggings. Ons bespreek die verskil tussen 'n beursverhandelde fonds en individuele aandele. Ons gesels oor die voor- en die nadele van verskeie tipes beleggings in aandele en praat oor goeie en slegte presteerders van die maand. Ook in vanavond se program, die spesiale ondersoekeenheid, is daar om geld wat onreëlmatig bestee is, terug te kry. President Cyril Ramaphosa het nou 'n tribunaal aangestel wat sal help om siviele eise waarby staatsondernemings betrokke is, vinniger af te handel. Ryk van Niekerk van Moneyweb is vanaand in die ateljee as ons meer hieroor en ook oor belastingontduiking en onwettige handel gaan gesels. Dis lekker dat jy saamkyk. Stuur gerus vir ons 'n boodskap op Facebook of op Twitter met enige terugvoer of vrae. Soos altyd, hou ons daarvan om van jou te hoor.